Hallo kykers en welkom terug by 'n nuwe episode van Blitz Fokus. My naam is Zoe Karsten. Ek hoop julle is opgewonde vir vandag se episode want ek is definitief. Vandag gaan ek en Aldo Hon weer gesels oor die nuutste Namibiese nuus. En daarna gaan ek en Patricia Kutse gesels oor haar deelname aan die kompetisie wat sy was by in Los Angeles. En dan kyk ek na Snotkop se nuwe treffer op Afpop se stoep tydens Voor in die Koor. En op Net op die Rak kyk ons na Leon van Nierop se nuwe roman. Onthou, julle kan Blitz Fokus kyk elke Woensdag om 5 op DSTV kanaal 285 en GoTV kanaal 25. Hou ook ons Instagram blad en sosiale media platforms dop vir meer agter die skerms oomblikke. So, ek hoop julle is reg, want ek is reg vir vandag se episode. Ek kry julle dan net hierna vir meer. Welkom terug kykers en nou vir ons nuusgesprek is ek saam met Aldo. Hallo Zoe. Hallo Aldo. Ek is bly om weer terug te wees. Om 'n bietjie te praat oor die nuus hier. Ja, ek is bly dat jy saam met my hier op die blou bank sit om weer te gesels oor die nuus. En daar het baie gebeur die afgelope naweek. Daar het I think die mees op indrukwekkende ding wat gebeur het was die Welvichas rugby game teen Portugal. Dit het laas Saterdag plaasgevind waar Portugal al die pad gekom het na Namibia toe om hier so by die Hagiganekop stadium teen die Welvichas deel te neem. Die Welvichas het ongelukkig verloor, maar hulle het aan die begin van die wedstryd het hulle 6-0 voorgeloop. Ja, ek het daai was vir ons Namibiërs was dit iets eindelik soos ons kon dit nie glo nie. Ja. Want ons almal weet wat het gebeur tydens die Blou Bulle se wedstryd. Dit was rof, maar hulle het baie goed gespeel teen Portugal. Op die ou einde was dit 37-22 in Portugal se guns, maar ek dink dat dit 'n baie interessante en goeie rugby wedstryd was. Ja, dit was definitief 'n goeie wedstryd geweest. En ek het regtig gedink dat Namibia die wen sal vat. Met die Blou Bulle wedstryd kon jy in die eerste 3 minute van die wedstryd kon jy al sien, okay, wel, ons weet wie gaan wen. Maar hierdie was regtig naby aan mekaar, naalbytend, om te kyk wie op die ou einde gaan wen. En Namibia kon dit nie deurdruk nie, maar hulle het nog steeds baie goed gespeel. Vir my was dit baie interessant om te sien hoeveel Portugese ondersteuners daar was. Ja. Daar is 'n groot Portugese gemeenskap hier in Windhoek. Maar jy sien hulle nie altyd raak nie. En toe almal daar ingekom het met die Portugese vlag en 'n Portugese hemde, dit was eintlik nogals mooi om te sien. Ja. En ja, daar was ook baie Namibiese ondersteuners gewees. Ja, die hele stadion was vol landsvlae en kleredrag gewees en daar was baie gees gewees. Mense was opgewonde. Definitief, maar weet jy wat het ook gebeur? Hierdie week is die Children's Parliament, dis wat hierdie week gebeur. En dit is die hele week lank, maandag tot vrydag. En dit is nou waar kinders die geleentheid kry om in die parlement, nou die kinderparlement op te tree. En dan gee hulle dit net die geleentheid om meer verantwoordelik te wees. En om te sien hoe dit is in die regte politieke omstandighede. Dit gee jong mense die kans om te leer hoe die prosesse daar in die parlement werk en ook hoe om meer aktiewe en verantwoordelike landsburgers te wees. Definitief. En met ons verkiesing wat later hierdie jaar plaasvind, is dit 'n goeie geleentheid waar meer jeug en jong mense betrokke kan word om te leer en te verstaan, want ek dink dit is een van die grootste probleme is dat jy verwag van die jeug om te stem, maar hulle weet nie vir wie om te stem nie. Hulle weet nie hoe om te stem nie. Hulle weet nie vir wat hulle stem nie. Ja, die belangrikste is dat 'n mens geregistreer is, wat jy by verskeie registrasiepunte reg oor die land kan doen. En selfs as jy nie van plan is om te stem nie,
want jy is ontevrede met die kandidaat of enigiets van die aard, is dit nog steeds belangrik om te registreer, want as jy nie geregistreer is nie, word jy nêrens in die statistieke opgeneem nie. Definitief. So die wat kan gaan registreer en gaan stem, want jou stem is jou reg en dit is hoe jy 'n verskil in die land kan bring. Ja, dis baie belangrik. Baie belangrik. En dan natuurlik het die skool weer begin. Vir ons leerlinge reg oor Namibia het die skool maandag weer begin. So almal is terug by die skool agter die boeke en reg vir die tweede semester. Ja, hierdie tweede semester was vir my altyd die wel ons het 3 kwartaal termyne gehad, maar ja, dis so na die einde van die jaar begin het rof raak van dan besef almal dat daar nog baie werk is om te doen en dan trek hulle dit bietjie in hier na die einde toe. So, sterk aan almal wat daarmee besig is en ek hoop dit gaan goed. Vir my het ons ook altyd ons het heel eerste ook termyne gehad. En toe in die middel van my, wel in my graad 11 jaar, toe sê hulle, nee, ons het nou semesters. En dit het gevoel soos die langste eerste semester, jy wag vir daai vakansie. En toe was dit 'n maand lank vakansie. So ek dink hierdie twee semester stelsel werk nogals. Nee, dit is 'n goeie deling van begin van die jaar, einde van die jaar. Want daai middelste termyn, ek weet nie eintlik wat het ons wou daar gedoen nie. Die middelste termyn was baie lank geweest, maar dit was ook omdat daar nie baie vakansie daar in die middelste termyn was nie. Maar daar is sprake om hierdie stelsel te heroorweeg om te kyk hoe dit opmeet teen die 3 termyn stelsel, maar dit daaroor sal ons eers later uitvind. En dan natuurlik is daar ook iets baie interessant wat die naweek plaasvind die 19de en die 20ste. Julie vind die Natme kompetisie plaas. Ja. Die kampioenskappe van die performing arts. Yes, en daar gaan deelnemers wat sing en dans en selfs modeling doen. En ook optredes, acting, daai soort goed gaan ook skouspel, daai soort goed gaan ook gedoen word. Wel, ek kan nie wag om dit te sien nie, want dit is vir my altyd so interessant om te sien hoe almal deelneem in hul spesifieke kuns. Ja, ek sien nogals uit daarna en dan sal ons hierdie naweek uitvind hoe dit gegaan het. Nou gesels ons dan daaroor volgende week tydens ons gesprek. Baie dankie Aldo dat jy saam met my kon sit en dat ons bietjie meer kon gesels oor die nuus. Dankie dat jy my hier gehad het. Dit was dit vir ons nuus vir vandag se episode. Kry my net hierna vir meer. Welkom terug kykers en nou het ek weer 'n baie spesiale gas wat langs my sit en dit is niemand anders as Patricia Kutse. Hallo Patricia. Hallo Zoe, baie dankie dat ek weer eens hier op Blitsfokus kan wees saam met jou. Aan die begin van die jaar het ek jou genooi en toe het jy gepraat oor die kompetisie waaraan jy gaan deelneem en nou is jy uiteindelik terug van daai kompetisie. Ja, so kan en, ek nie glo nie. So vir die wat nie geweet het nie, Patricia het oorsee deelgeneem in Los Angeles aan 'n baie baie prestigious kompetisie. En nie net het sy die goue medalje gewen nie, maar sy het ook 'n scholarship gewen. So kan jy vir my en ons kykers daar buite asseblief 'n bietjie meer vertel van die kompetisie en die eerste dag toe jy daar aangekom het. So die kompetisie is the World Championships of the Performing Arts. It's been compared to van 'n Olympic style performing arts type competition. So dit is baie groot en is meer as oor die 30 verskillende countries wat deelgeneem het. Jy het mense van Maleisië, Kanada, Korea, China. Daar was mense van Nieu-Seeland, Australië, Engeland, almal was daar. So die kulture wat ek gesien het, die mense wat ek ontmoet het, die kos wat ek geëet het, dit kom nie so naby aan die Namibiese kos nie, maar dit was nogals lekker geweest. Die eerste dag daar was dit was vir my 'n aanpassing. Weereens die tydverskil was bietjie van 'n aanpassing. Los Angeles is 9 ure agter. So as ek my ma wil bel, moet ek eers die tyd kyk en as ek 2 uur in die oggend daar en maar ek wil met haar praat, ek wil haar wys wat aangaan. Vir my was dit net baie lekker geweest. Die
verskillende mense, die manier hulle praat, as iemand in Amerika saam met my gepraat het, dan voel dit asof ek in 'n fliek is. Want dit voel net die aksent yes, om dit hoor. Precies, die aksent wat opgekom het. Mm. Maar vir my, die hoogtepunt was definitief die dag van die competitie. Die competitie het vir 3 dae plaasgevind. Mm-hmm. En dit was nou jou modelle, jou actrice, jou dansers, jou sangers, die mense wat hulle instrumente speel. En dit was baie mooi om te sien oral oor die wêreld, allemaal met hierdie groot talente. En dan is het klein kinders, hulle 7, 8, soms 5 jaar oud, dan kom hulle met hierdie ongelooflike stemme of hierdie mense wat net kan dans, dan denk ek vir myself, sjoe, as jy klaar op 5 jaar hierdie ongelooflike talent het, hoe gaan jy nog wees met in 20 jaar van nou af? Definitief. So, op die einde van die dag, Namibia het baie, baie goed gedoen. Almal wat deelgeneem het in die competitie van Namibia het met iets ver geloop. So, ek is baie trots op hulle almal. Julle was 3 gewees? Ons was 3, yes. Die ander 2 was dansers en ook akteurs. Hulle altoe het met medaljes weggeloop. Die een meisie het ook met die Cielo scholarship weggeloop, wat ek mee weggeloop het. Dit is 'n scholarship in New York, so in the Big Apple, soos hulle sê. Ja. So die toekoms, daar's nog 'n paar vraagtekentjies van toe voor en toe, maar dit is baie colorful vraagtekentjies. So daar's klomp opsies, so ons kyk maar hoe lyk alles voor en toe. Nou, jy het deelgeneem aan sang. Yes. En watse liedjies het jy dan opgetree? So ek weet meeste van die mense in Namibia wat my ken, weet ek is my country. My country liedjies bly my hartse punt. So ek het 3 Engelse liedjies gesing in die kategorie van country western. Toe sing ek vir Just an Illusion. En soft rock het ek vir Creep van Radiohead gesing. Oh, wow. En yes, daai is die 2 liedjies wat vir my goud gewen het en ook die overall division winner vir daai 2 kategorie. En dan het ek 'n pop liedjie gesing uit my box uit. Dis nie gewoonlike tipe liedjies wat ek sing nie, so dit was vir my 'n challenge. Ek het vir River Deep Mountain High van Tina Turner gesing. Wow, Tina Turner. So dit was ek op my verhoog met 'n kort goue blink rok met 'n tosseltjies aan die einde wat so geskit het as ek beweeg. Dit was iets heeltemal anders, maar sulke kompetisies is veronderstel om vir jou uit jou gemak so en uit te vat en bietjie dinge te doen wat jy nie aan gewoond is nie. Definitief. Ja. En so as jy uit jou gemaksone uit is, jy groei net. Definitief. En jy leer soveel meer van jouself. En ek dink vir enige persoon wat die geleentheid het om oor seer te kan deelneem, hulle moet dit gryp en gaan, want dit is regtig net een keer wat dit kan gebeur. Ja, wie sê hierdie geleentheid gaan weer na mens toe kom, soos jy daar sê. Maar dit was definitief 'n groot prestasie gewees, nie net vir jou nie, maar ook Namibia. Precies. En ek dink regtig, jy het ons land op die kaart gesit. Ek dink ons al 3 het dit gedoen. Ja. Regtig waar. Ek kan nie, jy sal my nie glo, baie min mense weet van Namibia. Ja. Hulle kom na my toe, dan vra hulle vir my, where are you from? So ek van, Namibia. Okay, waar is dit? It's like in Southwest Africa. Oh, so you're from South Africa? I'm like, no. Nee, that's nee. What I say. Dit is 'n heel ander land, maar ja, Namibia is nog steeds onbekend aan die wêreld en mense soos jy en die ander deelnemers maak mense meer bewus, want dan volgende keer gaan hulle onthou, daai klein Afrika land. Ja, en die naweek is dit weer in Namibian Championships, so die volgende span gaan gekies word en dan kyk ons wie gaan volgende jaar die initiale kompetisie deelneem. So hopelik was ons 3 wat gegaan het 'n bietjie van 'n motivering vir hulle. Definitief, 'n motivering en 'n voorbeeld. Ja, precies, so ek hoop hulle het bietjie, hulle gaan net ons foute uitleer, want dit was my eerste keer buite Namibia. Ek het 'n hele paar travelling foute gemaak. As ek weer so travel, weet ek dan nou wat om te doen. So ek sien uit vir die naweek om te sien wie gaan dieselfde geleentheid kry wat ek gehad het en hulle net kan sê, wel, alle beste en hulle moet elke oomblik geniet. Definitief. En laaste vraag, toe jy nou in Los Angeles aankom, toe het jy ook die kans gehad om na verskeie toeriste attracties te gaan. Wat was vir jou die lekkerste? Dit is bietjie moeilik om te sê tussen Hollywood en Universal Studios. Van al twee was vir my net soos like shocking. Van in Hollywood, you have the Walk of Fame, al die sterre. Ja, wow. Die Wax Museum,
die skilderye lyk so soos die mens wat daar is. Soos ek het by Lady Gaga gaan staan en I felt like I was standing next to her. Dit het so sy gelyk, like tot die kleinste rinkel was daar ingesit. Wow. Maar dan kom jy nou weer by Universal Studio, die rides wat daar is, die goedjies wat jy kan koop en uit elke plek wat jy uitloop, elke gebou, daar sien jy net al die kindertjies en even die ouerige mense, dat hulle voel en lyk sommer jonger in hulle gesigte, hulle oogies blink soos hulle van 'n ride af kom. Die ander Namibiërs het hulle gate uitgeniet. Dit was net iets anders. My favorite ride was die Harry Potter ride. Mm-hmm. Dit was alles daar is meer 3D experience, but it feels so real. Ja. Dit voel so jy is op 'n rollercoaster. Jy het saam met Harry gevlieg op sy broomstick thingy en jy het spells gekast en jy het net die time of your life gehad. So, ek kan nie die experience dat ek nooit uitverruil vir enigiets anders hê. Ag wel, dit klink vir my regtig, regtig asof jy dit baie geniet het. En ek sien uit vir hoe die toekoms lyk, daai kleurvolle vraagtekens soos jy genoem het. Dit sal net opgaan en beter lyk. So dankie Patricia dat jy weer met ons kon gesels het en gedeel het dat jy so goed gedoen het aan hierdie kompetisie en ons is baie trots op jou. Ek en ons kykers daar buite. Oh, dankie Zoe. Dit was dan dit vir ons gasonderhoud vir vandag. Baie dankie Patricia weer eens en ek sien julle dan net hierna vir meer. Welkom terug kykers en nou is dit tyd vir ons nuut op die rak vir vandag se episode. En vandag kyk ons na Leon von Nierop se nuwe roman Duivelsroos wat nuut vrygestel is en oral beskikbaar is. Leon von Nierop is 'n bekende skrywer en regisseur, maar die wat nie van hom weet nie, kom ek gee vir julle 'n bietjie agtergrondinligting van die skrywer. Leon von Nierop, gebore 18 Februarie 1953 in Brakpan, is 'n Suid-Afrikaanse akteur, vervaardiger, skrywer en rolprentsusser-sessent. Hy het resensies vir verskeie publikasies soos Aanvanklik Huisgenoot, Lig en The Citizen geskryf en later Rapport, De Kat, as ook Radio Sonder Grense, RSG, se Monitou en Litnet. Hy skryf ook rubrieke, verhale en artikels onder verskeie skuilname. As voorbeeld gee hy sy liefdesverhale onder die skuilnaam Jacqueline Brink uit. Hy is al sedert 1975 oproeper by die Suid-Afrikaanse Uitsaak Korporasie en tans as vrykunstaanbieder as ook regisseur by RSG. Hy het vir 40 jaar lank nuus gelees op RSG en hy tree op as medevervaardiger van DEKAT TV op SABC 3 in 2009 en skep en bied 'n reeks van 30 episode oor die geskiedenis van Afrikaanse rolprentwese. Daardoor in die fliek op Kyknet aan in 2011. Dit het ook in boekvorm verskyn en is daarvoor bekroon. Sy nuwe roman Duivelsroos is nuut vrygestel en kom ek gee vir julle 'n bietjie inligting oor hierdie nuwe roman. 'n Orkaan waai privaatspeerder Beer Henning tot op die sprogroos plaas, Roosbaron. Daar ontdek hy pikswart rose wat 'n dodelike geheim versteek. Die Duivelsroos. Hy ontmoet die eksentrieke eienares van die plaas, Matilda van Eck. Haar 17-jarige seun, Marnus, is presies 'n jaar gelede in verdagte omstandighede dood. Sy huur Beer om uit te vind wat werklik gebeur het. Beer vermoed Marnus is vermoor en dat die motief reg onder sy neus is. En in so 'n geval is die moordenaar daar op die plaas. En hierdie is weer eens 'n lekker speurverhaal en het 'n baie spanningselemente van moord en misterie en jy wil ook saam met hierdie speurder uitvind wat het gebeur met die seun en wie sal nou die moordenaar kan wees.
dit is 'n baie interessante verhaal en die wat regtig van hierdie kriminele en moordstories hou sal definitief van hierdie nuwe roman hou. So ek sal dit aan jong volwassene voorstel wat lus is vir bietjie misterie en spanningselemente in hulle roman. En ja, dit was dan dit vir ons net op die rak vir vandag se episode. Kry my dan net hierna vir meer. Welkom terug kykers en nou is dit tyd vir ons voor in die koor vir vandag se episode. En vandag kyk ek na Snotkop se nuwe treffer op Afpop se stoep. Snotkop het Afpop se stoep einde van laas maand in Junie vrygestel en dit is nou beskikbaar op alle platforms. En ek moet sê dit is een lekker gewilde liedjie wat nou besig is om op al die radiostasies te speel. So die wat nie van François Henning weet nie wat nou Snotkop is, kom ek vertel julle bietjie van hom en bietjie meer agtergrond van wie Snotkop is. So, François Henning, beter bekend onder sy verhoognaam Snotkop en voorheen bekend as Legau, is 'n bekende Suid-Afrikaanse sanger en rapper van Afrikaans. Hy het sy musiekloopbaan op die ouderdom van 15 begin met die voorbereiding van demo CD's. In die laat 1990s het hy by die verhoognaam Legau aangeneem, wat in die Suid-Afrikaanse kwaito genre van musiek sing. In hierdie tydperk is hy by die platemaatskappy Galio onderteken, wat 2 albums vrygestel het. Wat Sesana in 1999 en Nagamala Yoba in 2002. In 2005 het hy sy naam Snotkop aanvanklik aangeneem en deel van 'n 4-stuk seensgroep en kort later 'n solo aksie wat hy by Next Music platemaatskappy onderteken is. En sy selfgetitelde 2005 debuutalbum Snotkop, gevolg deur So Damn Sexy in 2008 bekendgestel. François Henning was hier in 2009 met die vrystelling van Ek Like van Joel in 2012, het hy een van die topverkopers Suid-Afrikaanse kunstenaars in Afrika in die Afrikaanse taal geword. Snotkop is ook bekend daarvoor dat hy internasionale treffers in sy Afrikaanse taalverwerking gewild gemaak het. Snotkop is ook 'n televisiepersoonlikheid. Hy het die program Petrolkop op MK, die meestal Afrikaanse musiekkanaal in Suid-Afrika, aangebied, waar Snotkop verskeie bekendes vertoon het wat met renmotors in tydstoetse teen mekaar gery het. In sy nuwe treffer, Afpop se stoep, vertel hy meer van dat jy moet versigtig wees want hy is besig met moeilikheid. Afpop staan vir Afrikaanse Verbond Begrafnisondernemings Beperk, Afrika se heel grootste begrafnisversekeringsmaatskappy. En ja, soos jy sê, jy moet versigtig wees as jy op Afpop se stoep gaan speel, want jy soek vir moeilikheid. Snotkop het al baie treffers in sy lewe geskryf en die een is net nog een wat hy geskryf het vir ons almal om te geniet. So vir jou volgende braai, Saterdag braai, kan jy hierdie nuwe treffer geniet. En ek sien uit vir wat Snotkop nog gaan vrystel in die toekoms. Maar dit was dan dit vir ons voor in die koor vir vandag se episode. Kry my dan net hierna vir meer. En dit was dit vir vandag se episode van Blitz Fokus. Ek hoop julle het dit geniet. Ek het dit definitief geniet. Ek hoop julle is opgewonde vir volgende week se nuusgesprek met Aldo en het bietjie meer uitgevind van Patricia Kutse se deelname aan daai kompetisie wat sy gedoen het in Los Angeles. Hou ook die Blitz Fokus sosiale media platforms dop om meer agter die skerms oomblikke te kyk. Blitz Fokus is op DSTV kanaal 285 en GoTV kanaal 25 elke woensdag om 5. En my naam is Zoe Kaarsen en ek sê vir julle eers bye bye.